Familie, wyse, welvaart. Is jou familie reg om wys met welvaart te werk? Welkom by die weeklikse gesprek waar kenners saam met families na eerlike antwoorde op moeilike vrae soek. Ontdek ware wyshede vir jou familie se welvaart. Loer en luister aanlyn. RUG, wysheid vir ware welvaart. Hartlik welkom by nog 'n episode van Familie Wyse Welvaart. Ek het vir Niels Grobelaar saam. Hallo Niels. Hallo. Ja, baie van julle kyk hierna op ons YouTube kanaal. As jy nog nie, soos Engels sê, gesubscribe het nie, doen gerus so, anders dan kan jy like. Ek sukkel met die Afrikaans hier. Anders dan kyk jy op een van die potgooi of luister jy op een van die potgooi platforms hierna. Niels is 'n geoktroeëerde rekenmeester, 'n familiebesigheidspraktisyn saam met my. 'n finansiële adviseur, 'n pa van 2 seuns, getroud met Eleanor vir baie jare. Ja. Maar dalk 'n bietjie besigheidsagtergrond uit 'n familiebesigheidsoogpunt, Niels. Ja, ek werk in 'n familiebesigheid. My pa was basies sy hele lewe in die besigheid gewees voor ek by hom oorgevat het in 1997, so ek is ook al amper 'n leeftyd daar. En ons werk maar met families, omdat ons met so lank in besigheid is ons 3de en 4de geslag kliënte wat eintlik 'n voorreg is. Beide aan die beplanningskant en dan veral hierdie tipe goed, dit kom maar eintlik natuurlik saam. Saam as my so lank pad saam met 'n familie stap. Ja. So. Ja, dankie Niels. En ja, ons is al diep in die 90 episodes. Sure. Ons is op pad na episode 100 toe. Ons gaan nou daaroor gesels. Ek kom uit welvaartbestuur, 'n meestersgraad in beleggingsbestuur. Maar ja, werk ook baie jare saam met Niels, maar ook in die beleggingsbeplanning, boedelbeplanning, besigheidsstrukturering, plaaslike internasionale strukturering agtergrond, maar hoofsaaklik met families en besigheid. So, ons is in die laaste episode van 'n tema, Niels, waar ons gekyk het hoe mens familiedinamika moet verstaan binne jou familie onderneming. In ons vorige episode het ons bietjie oor verwagtings gepraat en oor ooreenkomste. Dis episode 95 as julle dit gemis het. Maar ja, Niels kan vir ons sê waar gesels ons in episode 96. Ja, hoe herskryf jy die spelreëls vir jou familiebesigheid? Ja, en hier is heeltemal 'n ander manier van dink wat ons as 'n ontledingsinstrument in familiebesighede vandag gaan bespreek. Dit het my eintlik raamwerk nogal geskuif. So, dink vir 'n oomblik aan 'n kom ons sê 'n rugbywedstryd wat deur mense ontleed word. Weet en daai, ek wil amper sê wetenskap en kuns het in die afgelope klomp jare eintlik met rasseskrede verander. Met rassieskrede. Jy het gesê, ons neem hierdie uit die Vrystaat uit op, so vir die nie-Vrystaaters en vir ons internasionale kykers, die huidige Springbok afrigter na wie Niels het verwys, het op 'n stadium hier van ons Vrystaat stadion se dak af die wedstryd met ligte gereël, né? Ja. Goed, maar dit word vooraf gegaan deur 'n baie fyn ontleding van hoe die spel gespeel word. Korrek, ja. En ons gaan hier so die analogie gebruik om na familiebesigheid en die dinamika wat binne families gebeur, eintlik in die konteks van 'n spel en die ontleding van die spel te kyk, né? Goed. So as 'n mens na die reëls van 'n spel kyk, en jy gaan skryf daai reëls anderster, en jy het sekere dinamika binne 'n, kom ons sê, 'n familie, wat jy sukkel om te verander. Nou kom ons gaan terug na die rugbykode. Nou kan ons teruggaan na Naas Botha se jare waar jy 'n skitterende nommer 10 gehad het en dit amper die Bloubil 10-man kode van rugby. Weet, 'n groot pak voorspelers, sterk losskakel, na die losskakel en daar gaan die skop. Ja. Ek weet nie of dit 'n skepskop of 'n lynskop of wat se skop. Maar ja, dis so 'n gevestigde patroon. Maar nou ewe skielik werk daai patroon nie. Nou wat moet jy doen om daai patroon te verander, né? Goed, so ons gaan kyk, is dit, ek dink toe Rassie opgetrek het Natal toe in die jare wat hy die Vrystaat afgerig het en toe hy 'n bench gaan kies het, swaar met
'n klomp voor hy, Ja, 6-2 split soos hulle ja, sê. ja, en hier ewe skielik, sit jy met heeltemal 'n ander wedstryd. Ja, So daai spelreëls herskryf jy eintlik in die proses. Ja, en wat nou daarmee saam gebeur het, is dat daar na rugby gekyk word as 'n sport, so wat ons hiermee nou in die analogie gebruik, en gesê, weet, sekere elemente oorheers die spel, Ja. wat nie gehou word van nie, en hoe word reëls verander om daai element uit die wedstryd uit te haal. En hoe dit dan die spel verander. En jy moet aanpas daarbey. En ek dink dis ook wat hierdie eintlik baie mooi by inskakel. Verseker. So, ons gaan met 2 voorbeelde hier werk. Ons gaan met 'n familie in besigheid werk. Waar hulle goed net op 'n lukrake manier doen en elkeen sy opinie gee. As amper daar's te veel koeks in die kombuis, né? Daai tipe van analogie. Ons gaan bietjie van buite na daai spel kyk en dalk bietjie nader aan die huis waar dit nie 'n groter familie is nie, maar binne 'n gesin waar daar 'n familielid, kom ons maak nou maar die seun, die culprit hierso in sy middellaat 20's. Hy studeer, maar hy maak nie grade klaar nie. Hy kom aan mekaar terug huis toe, lê op sy ouers, het sekere gewoontes van verslawing nou al gevorm. Kom ons sê maar afhanklikheid ontwikkel aan substansies. En ja, is 'n fantastiese geleentheid vir hom in die familiebesigheid, maar hulle kry hom letterlik net nie uit die huis uit om normaal te funksioneer nie. Weet, en hoe breek jy hierdie verslawings en hoe werk jy as 'n ouer dan nou met so 'n spesifieke kind? So ek het doelbewus besluit dat ons maar miskien die ding op daai 2 vlakke hanteer, want jy kan mense wees wat dalk sterker met die eerste voorbeeld van die groter familie kan identifiseer, of jy kan dalk 'n gesin wees wat dalk met die tweede een beter kan identifiseer. Goed, so as mens, en ek neem aan, maar dis hoe hulle hierdie ontledings gaan doen op die wedstryd, dan kyk hoe lank speel ons in hulle helfte, jy weet, waar het ons die besit gehad, hoeveel balle het ons omgekeer. So wanneer jy daai gaan karteer het of gemap het, as ek nou die Engelse woord kan gebruik is, dan begin jy sekere patrone te sien, en dan kan jy sê, maar as ons miskien so optree, kan ons van hierdie patrone breek, en miskien dalk dikteer deur ons spelpatroon. Nou, dit voel vreemd om in 'n familiebesigheidskontekst so hieroor te praat, maar dit is eintlik 'n baie handige manier. Maar weer aan die hand van die analogie. Goed, so kom ons sê, hierdie rugbywedstryd gebeur in die 3 of 4 nasies tussen 2 groot aardsvyande, kom ons sê die Springbokke en die All Blacks, dan gaan albei afrigters met hulle spanne met 'n bepaalde gameplan, weet, in die wedstryd in. Kom ons sê hulle speel hierdie week op Loftus en volgende week op Nieuweland, weet, dan gaan jy nou na die Loftus wedstryd gaan jy terugkyk om te sien, jy weet, wat het verander, maar dit het dalk baie gereën op Nieuweland of gaan reën, jy weet, so hoe gaan jy jou spankeuse, jou spelpatroon verander. So dit gaan maar oor hoe stel jy die spel op. Maar dit begin deur die spel diep waar te neem. So jy moet na 'n familie en besigheid gaan kyk of hierdie, kom ons sê, seun wat disfunksioneel in sy gesin is, en jy moet bietjie van buite af daarna gaan kyk en kyk of jy sekere gedrag, weet, of sekere patrone kan sien. So kom ons vat eers die familie in besigheid en kom ons vra, jy weet, hoe speel hulle hierdie spel? En wat se tipe patrone, weet, sien ons? Nou, in familiebesigheidsbeplanning gebruik ons baie keer die 4 vertrek model wat ook in die Harvard Business Review boek is wat jy lees. En dis die familiekamer, die bestuurkamer, dan tipies maar die raadsaal, die direksiekamer en die eienaarskapkamer. So as 'n familiebesigheid nie behoorlik kom ons sê bestuurstoesig of governance strukture het nie, kry jy dat enige iemand sommer in enige kamer instap en dan is daar chaos. Maar as jy van buite kyk en jy sien, hier is die skoonsister nou sommer in die direksiesaal en sy's nie 'n direkteur nie, of jy die kinders is hardloop sommer in die bestuursaal of in die eienaarskapsaal en lig hulle mening, terwyl hulle nie weet werklik in die besigheid werk of dalk selfs eienaars is nie. Jy weet, as jy daai patrone begin sien en sê, maar okay, wat kan ons dan nou doen om in terme van hierdie 4 vertrek model mense ten minste net binne hulle vertrekke te hou en dat hulle verstaan, jy weet, wat is nodig om in die regte vertrek te kan instap. Goed, so, en dit is waar ons as adviseurs en konsultante
wie nie binne in die familiesisteem of in die gesinsstelsel is nie, baie keer die voorreg het om van buite te kan staan en goed dalk 'n bietjie meer koud en klinies, jy weet, te kan evalueer. Ja, en as mens nou weer die sportanalogie vat en jy kyk na die strukture hoe professionele sport, hoef dit nou nie tot rugby te beperk gedoen word nie, is dat jy het amper meer afrigters as spelers, want elkeen het 'n spesifieke taak en die analis is een daarvan en hy sit koud agter sy rekenaar, hy's eintlik tipies nie 'n sportman nie, hy's dalk nou wat ons in slang 'n nerd kan noem, wat die sagte ware dryf. Ek het die voorreg gehad om te sien hoe daai sagte ware werk, wat die rugby's ontleed word mee, en jy stom geslaan na 'n wedstryd wat dit alles produseer, en omdat hy koud staan tot die res, hy doen die analise, werk dit eintlik briljant. En jy sien die sukses daarvan. Ja. En ook op individuele spelervlak. Hoe draai jy die bal? Jy weet allerhande sulke tipe van goed. Goed. So terwyl mense dan nou van buite af staan en jy neem die spel waar, kan 'n mens 'n klomp vra. Jy kan sê, jy weet wie speel. Wat is elke speler se rol? Nou vergeet vir die oomblik die sport, dink nou aan die familie, né? Wie's meer toeskouers? Maar wie kyk meer? En dis die onderskeid partymal wie van die familie werk aktief in die besigheid teenoor wie is net familielede maar nie aktief in die besigheid nie. Dan wie is die skeieregter? So is dit die ou patriarg wat die besigheid begin het of selfs matriarg, of is dit so 'n persoon omring deur 'n paar senior familielede en dalk 'n paar professionele adviseurs. Wie word toegelaat om te speel? So kan jy toetree tot die familiebesigheid wanneer jy een of ander kwalifikasie het, dalk graad of 'n diploma of wat ook al, of moet jy eers vir 2 jaar buite die besigheid ergens anders gaan werk? So jy kan 'n patroon miskien onderskei in die besigheid dat jong mense baie vinnig in die besigheid kom sonder om elders te werk, geen werksondervinding het nie, en dan met baie sterk, kom ons sê, textbook opinies, die besigheid kom probeer regtrek, sonder dat hulle vir iemand anders gewerk het, en eers bietjie in die bek geruk is. Weet so, en weer, jy kan van buite af dit sien, jy kan daai gedrag sien en sê, okay, maar miskien moet ons die span eers vir iemand anders laat gaan werk, dat hulle sien, pa en ma's dalk nie so dom as wat hulle gedink het nie, en dat 'n ander oom en tannie vir wie hulle werk, dalk bietjie streng met hulle kan wees. Net so, dis weer, daar verander jy in hierdie geval die familie se grondwet, die reëls van die familiebesigheid, op grond van bepaalde gedrag wat jy binne die familiebesigheid sien. Ja goed, waar is die grense? Niels, ek het my lewe lank tennis gespeel, 'n klein bietjie squash, nou speel ek paddle die laaste tyd, né? Maar dis iets om gewoon te raak, want die grense lyk heeltemal anders daar. Wat op 'n tennisbaan uit is nie op die paddlebaan uit nie, en wat op 'n squashbaan in is op paddle nie uit nie, en wat teen die draad gebeur en op die glas gebeur is verskillende goed, so kan mens nogal my kop breek, maar dit bly lekker. Ja, hoe besluit ons wie wen of wie verloor, hoe word daar telling gehou, hoe eksplisiet is die reëls, of is die implisiete ongeskrewe reëls, veral as die familie nie 'n grondwet of 'n gedragskode het nie. Ja, so dis maar net 'n klomp goed. Hoe word die telling gehou? Ja, van rugby gepraat. Hoe word die kaarte uitgedeel? En is dit 'n rooie of is dit 'n gele, of kan die gele dalk later 'n rooie word, jy weet, soos wat ons nou sien, maar hoe word mense gepenaliseer? In familiebesighede is hierdie belangrik, want jy het 'n dienskontrak waar iemand byvoorbeeld 'n finale waarskuwing kan kry of self afgedank word as hulle oneerlik is, maar nou het jy 'n familielid wie in die besigheid werk wat dieselfde gedrag doen of erger, en hulle word nie eers gewaarsku nie, wat nog van ontslaan nie, weet so. Dis weer die observasie wat 'n mens van buite af moontlik moet doen. Ja, en wat is die punt van die spel, jy weet? Wil die familie welvaart maksimaliseer en die besigheid eendag verkoop? Gaan dit daaroor om vir die volgende generasie, veral waar besigheid van die derde na die vierde generasie te oorgaan, en ons met neefies en niggies sit wat saam in die besigheid begin werk, gaan dit daaroor om vir soveel as moontlik van hulle werk moontlik te skep vorentoe, gaan dit oor filantropie, gaan dit oor vrygewigheid, jy weet, wat is die hoofoorwegings, weet hoekom die familie, weet saam in besigheid is, ja, en wie baat daarby, is dit net, ons jaag dividende maksimum, vir die familie se welvaart, kyk ons mooi na ons werknemers ook hierso, waar ons miskien die breër samelewing ook hier laat baat, net so wat is ons doel?
hierso, ja, en wie verlaat die speelveld? So, en hierdie is die oordrag tussen generasies. Gaan oupa, CEO van die besigheid bly tot hy 80 is, of het ons 'n opvolgplan waar hy ten minste moet exit op 70, en waar ons van 65 tot 70 al begin baie openlik binne die familie kommunikeer. Bietjie van die bench af speel. Ja, hoe gaan hy van sy rolle begin oorgee aan die volgende generasie? Ja, so hierdie is allerhande baie praktiese goed. So die voorbeeld wat ons vir julle gaan gee, gaan ons net na die handelsflits breek doen, spesifiek van die familiebesigheid, maar dan ook van die gesin. So, interessante gesprek, Niels. Dankie aan RGG wie hierdie vir ons moontlik maak. Ons is terug na hierdie handelsflitsbreek. Hoe gaan dit met jou geldsaake? En met jou? Jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dis wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes. RGG Adviesdienste sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RGG, wysheid vir ware welvaart. Right, welkom terug na ons handelsflitsbreek. RGG maak hierdie vir ons moontlik. Episode 96, Niels. Ja, ons gesels 'n bietjie oor hoe herskryf jy die spelreëls van jou familiebesigheid. Ja, baie lekker gesprek. Nou goed, so as mens vra oor die familie in besigheid vra aan die hand van hierdie voorbeeld van 'n spel, is dit belangrik dat jy vra en dit begin met wie, wat en hoe, en nie hoekom nie. Want as jy hoekom vra, dan vra jy eintlik 'n baie diep vraag, wat eintlik by purpose kom. En die doel is nie soseer net, jy wil eintlik net observeer, en na eerste 3 vrae is eintlik lekker om observasie te maak. So, hier's vinnig net 3 punte wat ek gaan noem, en dan gaan ons hierdie toepas. Die spel neem 'n lewe van sy eie aan en raak baie meer as net die individue. So, jy kan in rugby 'n vooruit kry van 3 ouens wat net klik. Probeer die vaskop en die loskop stit omruil, dit werk nie. Of dink jy het 'n hakker wat eintlik ook 'n stit is, in sekere gevalle, maar in meeste gevalle werk dit nie. Ja, agterste driehoek, jy weet, gaan Riley, kom ons sê, die heel agter in een van die vleuels om, jy weet, dan werk dit ook nie. So mens moet na die sisteem hierso kyk en nie net na individuele spelers nie. En ja, die familie het hierdie spel op 'n bepaalde manier gespeel, en 'n sekere spelpatroon ontwikkel, eintlik maar net om te oorleef, maar dit wat hulle doen, werk dalk nou nie meer nie. So terug na ons voorbeeld voor die breek is, jy het nou hier 'n situasie met 'n familie, waar almal somme in enige vertrek in hardloop. Toe die besigheid klein was, het dit nog gewerk. Maar nou het hier nog 'n generasie aangekom, weet ons is nou al van die stigters, waar ons dalk 'n broer en suster gehad het, wie saam die besigheid, maar weet, nou is dit al hulle kinders en die broers, so nou is neefs en niggies nou saam, nou kan jy dit nie meer doen nie. So, jy kan nie meer die besigheid bedryf volgens die reëls, weet, van die vorige generasie nie. Jy moet nou 'n ander manier kry van hoe hierdie gespeel word. Dieselfde met die, kom ons sê, die substansieafhanklike kind. Nou het hy teruggekom huis toe na die hoeveelste poging wat hy nie sy kwalifikasies deurgekom het nie. Nou kuier hy tot laat in die aande, wat nou met die misbruik gepaard gaan. Hy kom in die huis ingestrompel, jy weet wie wat se tyd in die oggend, slaap tot 9:00, 10:00 die oggend. Daar word vir hom ontbyt in die kamer gebring. Hy sluip in sy slaapklere daar uit. Hy sit heeldag met gaming, weet, toegang tot gratis internet. En ja, vanaand voor die ouers by die huis kom, dan hy's die middag sy roes verder afgeslaap en dan sy weer die huis uit. So, dis die gedrag wat jy nou van buite af waarneem. So, weet, die ouers het binne daai huis 'n bepaalde omgewing geskep, waar daai kind vir sy gemak nou binne sekere reëls speel. So as jy nie die reëls gaan oorskryf nie, of gaan verander nie, gaan hy aanhou speel so. Hy gaan aanhou so speel nie, jy gaan nie noodwendig die probleem op ons kry nie. Goed. So, mens kan nou, weet, mense blameer. In my en jou dae sou die ou jou behoorlike pak slaag gekry, maar kom ons sê, dit help nie eers meer nie. Of mens kan sê, jy's nee, maar weet, terug na die familie-analogie toe, dis chaos. Jy weet, mense kan nie sommer hier so in enige
vergadering of vertrek net in hardloop nie. Moet 'n mens dan nou gaan sê, okay, maar hoe gaan ons hierdie nou verander? So wat is die game changer hierso? So as jy nou na hierdie gedrag van buite gekyk het, dan sê jy, as jy een ding hier kan verander, wat die reëls miskien gaan verander, weet wat kan dit moontlik wees? So het jy 'n stukkie raad vir die ouers met hierdie seun wat so op hulle nekke lê? Ja, ek dink wat duidelikheid het kom is daar's nie gevolge vir jou optrede nie. So ons het net so vinnig na penalisasie verwys as een van die goed en iewers moet daar wat ons maar 'n mooi Afrikaanse reality check wees en sê waar is jy en wat is die gevolge vir jou optrede? So kom ons maak dit prakties. As daar nie meer vir hom kos in die kamer gebring word in die oggend nie, hy gaan honger raak ernstig. Hy gaan afgaan kombuis toe en hy gaan sy eie kos begin maak. Okay? As daar 'n curfew is en hy moet sê teen 11:00 in die aand by die huis, anders is die huis gesluit en dan werk sy sleutel nie. Dan moet hy nou maar by pelle gaan slaap of op die straat gaan slaap. Weet, net praktiese goed soos daai, presies, dat daar gevolge is. So deur net een klein ding in die stelsel te verander, weet, verander jy die reëls en is die gevolge anderster. So, weet, dieselfde met ons familiebesigheidsanalogie, waar daar te veel kokke in die kombuis is, kommunikasie is chaos, rolle is onduidelik. So, as hierdie familiebesigheid net een woord kan vat, en daai te gewoonte miskien kan vorm, is dit dat hulle die besigheid nou sal moet professionaliseer. Om die direksietafel kan net direkteure sit. Weet so, in die, kom ons sê, in die bestuursaal kan net mense wie in die besigheid werk, weer kom. Hier is 'n baie belangrike ding, want as jy hierdie besluit neem en dit werk nie, daar is die spelers wat net nie dit voorwerk nie. Uit my jeug was Kalkburger 'n goeie flank geweest, maar jy moes hom maar aan 'n kort leiband vashou en ek dink hy sou gesukkel het vandag met die tipe spel wat hy speel en selfs al is hy 'n briljante rugby speler, gaan jy op 'n tyd sê sorry Skalk, dit werk nie meer nie. Jy is nie professioneel genoeg vir die moderne wedstryd waarin jy is nie. En my ervaring nou soos die jare aanstap en ou met hierdie goed werk is dat waar families hierdie goed probeer onderdruk en wegsteek met miskien 'n patriarg wat nog die leierskap neem en almal bly maar daarby en hulle aanvaar sy besluite. Sodra mens hierdie goed begin professionaliseer, wat ongelukkig gebeur is dat die goed uitkom wat nie werk nie. En dan moet jy dit of regmaak of jy moet sê luister mense, hierdie familiebesigheid gaan dalk moet in twee deel en dit gaan dalk twee familiebesighede word, want ons gaan nooit daar kom nie. Voor ons skade maak, moet ons ander besluite neem. En dit is dalk groot besluite, maar ek sien dit ek sien dit gebeur en dit is so dit is verseker so, as jy die ding professionaliseer en daar spring seervingers daar uit, dis rooi ligte. Ja, en hierdie is maar net 'n manier om baie beter bestuurstoesig in die besigheid te kry, nie net aan die besigheidskant nie, maar ook aan die familiekant. Maar nie net in die raad van trustees en die raad van direkteure nie, maar ook in die familieraad. Dit werk parallel eintlik albei kante toe. Maar weet, mense is baie keer bang as hulle voel hulle moet 'n familiebesigheid professionaliseer, die besigheid koöperatief gaan word. Alles behalwe. Jy kan die familieaard van die besigheid nog steeds hou, al professionaliseer jy goed. So wanneer hierdie familie nou met 'n nuwe kwessie kom, bly hulle familie, hulle sê net maar, weet wat sal die professionele benadering wees, kom ons kry net professionele advies, en op daai manier hardloop hulle nie so afkophoenders van vertrek tot vertrek nie, maar daar kom baie meer struktuur en orde, jy weet, tot die manier hoe hulle goed doen. Ja, dit is nie rocket science nie, want dit kan wees, luister, ons het 'n krisis, in plaas van om die gang, almal wat verbykom, eiertjie te lê het oor hoe die krisis opgelê moet word, besluit wat se vlak lê die krisis, wat se kamer moet daai krisis hanteer word, gaan na daai kamer toe, wie daar hoort en neem die besluit. Jy weet, dit klink, dit is eenvoudig soos dit. Dieselfde mense, selfe houding, selfe posisie in die besigheid, maar die regte mense op die regte plek. Seker. En van die goed wat ons in ons familiebesigheidsbeplanningsintervensies met families doen, is om hulle te leer om goeie
byeenkomste te hou. Ek gebruik baie keer doelbewus nie eers die woord vergadering nie. Want vergadering klink soos 'n kerkraadsvergadering of dit klink soos jy weet soos ernstige vergadering. Ja, maar daar is ernstige vergaderings, maar net ons byeenkomste. Maar as ons op die direksie byvoorbeeld onafhanklike direkteure begin inbring, ons laat Boetie nie meer oor sissies vergoeding besluit nie, maar as iemand onafhanklik wat help, laat die vergoeding professioneel bepaal word. Daar word 'n sekere ritme en dissipline binne die vergaderings gevestig. Dan begin jy besigheidsprosesse kry wat bietjie meer geformaliseer raak en uiteraard ook meer professioneel raak. En dit kan al die verskil in hierdie familiebesigheid maak. Net soos wat met hierdie gesin in 'n kleine, die net sekere voorregte van hierdie kind te ontneem, kan hulle hom net dwing eintlik om die spel volgens die ouers se reëls te begin speel. En nie die gemaklike spasie waarin hierdie kind verval het nie. Ja, hierdie is 'n baie lekker gesprek, Niels, dankie. Julle kan gerus ons gaan besoek by rig.ac. Ons gaan in ons volgende episode oor 2-3 weke, in episode 97, gaan ons in 'n ander blok in. Waaroor praat ons, Niels? Ja, ons praat oor hoe balanseer jy verantwoordelikhede met voorregte soos kinders groot word. Baie lekker gesprek, jy weet, soos die van julle wie kinders het, wie julle groot maak, of dit nou klein kinders is, of julle eie kinders, moenie hierdie episode mis nie. Ja, julle kan op ons webwerf gaan loer, ook in ons Skool van Wysheid vir Welvaart, lê daar ouer episodes, op ons YouTube kanaal, lê daar uiteraard ook 'n klomp goed. Die van julle wie na hierdie uitsending kyk op YouTube, kan ook hierdie QR-kode, kan julle inskandeer, en dit vat julle na 'n webtuiste waar ons baie trots in Afrikaans 'n klomp van hierdie hulpbronne bymekaar trek. Julle kan ons ook e-pos by info@rig.ac. Goed, tot volgende keer. Mooi loop. Dankie Neil. Dankie Willem. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.